Springbok Rugby tyd by die Protea Fire and Ice Hotel in Kaapstad se middestad. Ons wou daarom ook 'n slag van ons Springbok 7 spelers ontmoet. Ek kies 'n Springbokkie. Ek het geweet jy gaan daai een kies. Die keuses is baie moeilik, so ek het geen idee wat ek gaan geniet nie. Wel, ek maak vir jou baie maklik. Wat van 'n Fire and Ice melkskommel? Dit klink lekker. Uitstekend. Moet 'n man se hare lyk soos hele sin om in die span te wees? Ja, as jy wil gewaarborg is om in die span te wees, dan moet jy Salkariet. Op Branko, as die rugby dinge nie vir jou uitwerk, jy kan jy altyd oorweeg om 'n melkskommel besigheid te begin. Definitief, van hier gaan my eerste customer wees. Wag, hier, nog die mynde geproe nie. Dieter proe hier. Is dit julle speciale doepa wat julle gebruik voordat julle in die groot spanne speel? Ek kan nie alles uitpraat hier. Ek dink ons manne met vele talente. Kyk, ons kan my melkskommels ook maak en ek het my eie springbokkie gemaak en dis baie lekker. Blitsig is hulle verseker. En glo my, as jy eers sewe rugby kyk, is jy 'n fan. So moenie sê ek het julle nie gewaarsku nie.